You good? I am dusty. Call me Dusty. I've got 40% now. 39. Same thing. Always run it off. Huh? Yeah. Kissy's got a bad habit of not stopping in neutral. It doesn't Yes! Mechanic points. Misschien heb ik er een krijgen. Gewoon lekker in orde. Lui. Ja, focus. Kissy, Werner, Louis, Fluffy, ek, dan so dol van ons die bakkie en daai en hulle. Dit lyk of daar op die punt van daai bultjie dalk 'n bietjie reën gaan wees. So ons gaan dalk nou 'n bietjie nat wees. Ja, ek probeer so man. It's a chill ride, baie van die kloms eers hulle verpad ry. En nie reën ry, so. Well done girls, well done. It's the fluffer! Yeah, map guy. Ons gaan definitief in die reën ry, of jy mis. Guaranteed, hy druk nou weer vast net hier so. Voordat jy af gaan ry lank toe, ag by robbers. Papi! Hy gaan nou begin koud raak. Maar is reg, ek's gebou soos 'n fucking Eskimo, so laat my fokkel. Hierdie windjie is nippie. 1778 meter bo seevlak. Net daar so. Not too bad, not too bad. Yep. We're blind.
Ek weet nie wat julle op die camera op julle gaan sien nie, maar dit is basically wit met 'n pisang en 'n breeklig. Misligte aan. Bright aan. Kom, wind in die... Woe, farses, dit is ek kan hoop maak. Happy days. Bietjie doormaak. Oké, kom man. Kom Flavie. Typies hierdie bergarea. Oor die stad se kant fokol nie, sonder dat actually begin uitkom sekere dele. Nou is ons in net so van oor die ding na Pelgrimskant toe. Boom, mis. Maar net onder hom, hier is ons weer oop. So jy weet nooit wat regtig gaan gebeur nie. Dis wat dit ook nice maak en so onvoorspelbaar maak. Skes dat ek so baie in die speel kyk man, hè? Frans. Die van camera, ek weet nie of altyd werk he. Van my potching hierdie kant. Wat lyk daarom gaan ook of hy werk so. Alles lyk daarom alright. Ek hoop die klank wat julle kry is daarom ook die moeite werd. Dis nie fucking shit nie. Ek kan daarom hoor en luister. Ek is lief vir my 6, ek wens my 6 wil werk, ek moet hom instuur. GoPro SA, wie ook al nou goed werk. Iemand asseblief. Hy wil weer kan reg kry. Dan kan ek my mic adapter optel nie, so kan nie audio insit nie. Goeie audio insit nie. Hoopelik werk die agterhoek, hoopelik werk die mic adapter op hom. Dis die eerste keer dat ek hom het, ek hom gestrand gekry, gestrand gecharge, opgesit vanmôre. En gehoop vir die beste. Hy sê hy tel die mic adapter op. Kom ons hoop so. Ja, hallo moemoes. Wee. Kom ons om na regs. Wee. En nou links. En iemand was daar en nou was nie lang terug nie. Nou. Skrik nou my gat af. Ek sit nou leds op. Ek dink nie hierdie Suzuki se fucking breeklig werk nie. Lekkies hier, lek. Vir 'n girl wat nog nooit rarig gery het, sy het 'n paar ure gery by 'n training center in Beacon Hoedspruit en so aan. Wel gedaan. Waar en vir Letitia. Baie wel gedaan dames. Julle is rarig. Oors impressive. Nou hier beginner riders, dames wil ry. Julle kan dit doen. Julle kan dit doen. Die Liesboot. Alles neer te kry. Yes, volgende week kom ons moet wees, maar ja. Kak in die pad. Volley. Dit is Flavie op die Wee-stroom. Reis is champ, yeah baby. Maar kyk waar die bottels is. Oh ja, dat was lekker.
net fucking potholes. Yum, yum, yum. Gebouwd, blaga spelling 1896. Hy is so, wat is er wat, 9 jaar jonger as ek. Net jonger as ek. Maar hey! Dang. Okay, reen kom nou nogal kwaai. Ek wil nou onder het dak kom. Net ek omgee om later word, maar gee om my GoPro so op aan die kant. Okay, julle die kort pad, wel die lang pad gevat. Dis tegnies korter as ons aan die ander kant ry. Maar nu ja. Hallo piggies, hallo bacon en bacon. En double steak. Johnny's bar. Ja, maar hey. Wat 'n lekker plek. Kom ons kyk of die borrels toe oop is. Oeps, ja. Gaba. Wah. Beautiful. Ek dink nog steeds Dolf lyk soos Arnold Vosloo se verlore kind. Nee, hy doen, hè? Hy doen. Ek weet jou paas. Kom weer. Boedorp. Drang van hulle soontoe geskryf. Is dit? Waar is dit? Boedorp. Daar by die Royal Hotel. Bollos toe het sy toe geskuif. So ons moet ook Boedorp toe gaan. Dit het bietjie nie meer lekker gewerk nie. Dit moes maar gears daar so gaan. Hy het seker te veel op hom gelê. My fok. I was a little bit out of the road. Nah, so but I'll explain to you some things that when we get there. But you did very good. You did very good. Oh, was my eerste kar. Tyd vir refreshments. Rampapampie.